Welkom vanochtend bij ons. Vandaag is voor mij een baie belangrijke boodschap. Al die boodschappen is belangrijk, maar mijn gebed is dat Heilige Geest hierdie woord so salf, dat die salving op jou enige juk, enige last sal het afglij, sonder enige inspanning. Vandaag is deel 15 van ons reeks oor wat is die innerlijke mens en hoe kom een innerlijke mens Christus in jou door geloof. Vandaag wil ik bedien oor wat van die in ongeloof. Wat van die persoon wat nie weet wat jij weet nie. Ek gaan sommer sê, kom ons noem dit, wat van die ongelovige. Ek het in die hoekie geskryf, hel en straf. Ek wil volgens sommer dit so bietjie inbring. Ek meen, ons as kerk het groot geword, die ongelovige gaan reguit hel toe, want God straf hom. En kan ek gou vir ietsie sê, as dit my persepsie nog is, dan is ek eindelijk die ongelovige. Dis rof. Ons weet in Romeine 5, vanaf vers 15, 17, 18, het Adam alle mense veroordeel. Jy was nie deel van dit nie. Jy het nie geëet van hy boomse vruggie. Maar as gevolg van Adam, was jy deel van die veroordeling. Alle mense is veroordeel. Al het jy wat gedoen, al het jy probeer hoe een mooi lewe. Onder Adam was jy veroordeel. En toe Moses die wet inbring, toe gee die wet sonde krag vir die ook wat nie onder die wet was nie wat gesondig het. En is weer die loon van sonde, was die dood. Adam veroordeel alle mense. Adam kon verklaar alle mense is onrechtvaardig. Adam kon verklaar alle mense is sondaars. En die uiteinde van alle mense is dood. Maar in dieselfde hoofstuk, Romeine 5, vers 15, 16, 17 staan geskryf, maar Jesus Christus, as gehoorsaam, moes kom mens word, as die laaste Adam. Hoekom moes hy kom mens word? Hoekom moes God mens word? 1 Korintiërs 15 sê, aangesien die dood deur 'n mens is, is die opstanding van die dode ook deur 'n mens. Hoekom moes God mens word? God kom ons alles herstel. Maar weet jy wat? God eer sy woord. Genesis 1:26, toe God gesê het, laat ons mense maak na ons beeld gelykenis, laat hulle vrugbaar wees, laat hulle heers, en 'n mens die vloek inbring en als vervloek. Kon God mos makkelijk dit herstel, maar God eer sy woord. Dis hoekom God moes 'n mens word, sodat 'n mens as laaste Adam, vir Adam, weer kan red. Sodat hy as mens, soos wat Adam alle mense veroordeel het, het hy as mens, deur sy gehoorsaamheid, alle mense weer kom regverdig, het hy alle mense weerkom heilig, in Romeine 5 vers 18, hy het alle mense weerkom regverdig, tot lewe. Jy was nie 'n sondaar op grond van dit wat jy verkeerd gedoen het nie. Jy was 'n sondaar op grond van Adam, wat hy verkeerd gedoen het. Nou moet ek vir jou dit omdraai. Jy is vanoggend heilig en regverdig, nie op grond van jou werke en jou vermoë nie. Jy is vanoggend regverdig en heilig op grond van sy vermoë. En al wat nou moet gebeur is, jy moet nou van dit oortuig word. En God noem daai oortuiging noem God geloof.
Met andere woorden, jouw geloof, jouw oortuiging, dit is dit wat God van mij komt doen het. Als jij oortuig is van dit, dan geeft die oortuiging jou toegang en jij is rechtvaardig. Jij is heilig. Jy het die recht om te leven. Behalve als jij niet is bij je oortuiging nie, en jij probeert in jouw eigen vermoeien, jij probeert in jouw eigen werken, probeer jij opbouw. Probeer jij een beter mens wees, dan is jij eindelijk niet oortuig van dit die, en jij is eindelijk een ongelovige. Dat is nogal een stelling. Nou, als jij vanochtend hier zit en op grond van jouw werken en jouw vermoeien voel jij, maar jij is hier die gelovige, niet als gevolg van de oortuiging nie. En jij zit met een veroordeling en je denkt, daar ou is een ongelovige. Moet ik vanochtend van jou komen zeggen, jij is eindelijk die ongelovige. Want als God's liefde voor die mens zo groot was, dat God dit komt doen het voor alle mensen, en jij is oortuig, dan is je oortuiging, die andere persoon, is ook rechtvaardig, is ook heilig. Kan je het zien? Nou, baie belangrijk, hier die goddelijke redding, hier die goddelijke redding, was Godse wil. Dit was Godse wil, dit was Godse vermoeien, dit het niks met jou te doen gehad, he. Toe kom God en hy gee dit aan alle mensen als een geschenk. Als een geschenk. Die goddelijke redding is die wil van God. Een geschenk aan die mens en dit wordt genade genoemd. Hierdie geskenk ontvang jy, hierdie geskenk ontvang jy as gevolg van een oortuiging wat geloof genoem word en dit is jou toegang. Dit het niks meer te doen nie. Dit was Godse wil, dit was Godse plan, dit was Godse idee, dit was sy wil, dit was sy vermoe, daarom was jy alreeds gered, uitverkies, voorbeskik, voor die grondlegging van die wereld. En al hoe ek en jy dit kan ontvang, ons moet om vertrouw, dus hy wat het doen, as een oortuiging, en die oortuiging is my toegang, ek geloof. En die geloof sal in jou iets doen, dit word wedergeboorte genoem, en uit die wedergeboorte, uit die vrug, sal jy beginne dit geniet. As jy in jou eie vermoë probeer, as jy in jou eie vermoë probeer, om hierdie goeie mens te wees, om op te hou, eet jy eindelijk nog steeds van dieselfde boom, as waarvan Adam geëet het. Want Adam het geëet van die boom van kennis, van goed en kwaad. So jy kan probeer goed doen, vir die week het ek baie goed gedoen, maar Saterdag het ek geval, maar ek voel goed, want ek het goed gedoen. Die probleem is, is nog steeds dieselfde boom. Ons moet het sien. Met andere woorden, is iets buiten ons vermoe. Dis Godse wil, hy dit kom doen. Hy wat God is dit kom doen. Want Godse begeerte was van die begin af, om sy kwaliteit lewe, weer wat hy is, te deel met de mens. Dis hoekom laat ons mense maak, na ons beeld en ons gelykenis. En soos wat Adam alle mense veroordeel het, so het hy alle mense kom regverdig. Die probleem is, alle mense is die oortuigie. Want alle mensen weet het die. Dis wat Efesiërs 2 bedoel. Kijk wat sê Efesiërs 2 vers 8. Ek wil jy moet het eerst sien. Kijk wat sê Efesiërs 2 vers 8. Efesiërs 2 vers 8. Sê iets moois. Hierdie goddelike redding is Godse wil. Dit het niks met jou te doen nie. Dis Godse wil. En dis een geskenk aan die mens. En jou toegang, jy moet oortuig word, dis geloof.
Met andere woorden, die persoon wat het nie weet nie, die persoon wat nie oortuig is nie, sit in ongeloof. Terwyl het klaar, het is klaar vir hom gegee. So wie dis kwalificeer vir wie? Dis wat hy bedoel het met my volk gaan ten gronde, wees 'n gebrek aan kennis. Hoe verskriklik en hoe maklik eintlik? Hoe maklik eintlik? Efesiërs 2 vers 8 sê, want uit genade is julle gered deur die geloof, deur die oortuiging en dis nie uit julle self nie. Met ander woorde, as dit nie uit jouself is nie, dan is dit iemand anders se verantwoordelikheid. Dit was God se wil vir jou. En dis 'n gawe, dis 'n geskenk van God. Hoekom? Dis nie uit die werke nie. Jy kan nie werk vir dit nie. Jy kan nie oortuig word vir dit. So op niemand mag roem nie. Hoekom het God dit gedoen? Vers 10. Want ons is sy maaksel. Alle mense is sy maaksel, geskape in Christus Jesus tot goeie werke wat God voorberei het. Wie het gedoen? God het vir jou gedoen. Sodat ons daarin kan wandel. Wat beteken dit alle mense is sy maaksel? Dit beteken elke mens op die aarde se doel is om God te openbaar. As sigbaar. Dis God se plan. Al verskil tussen die gelowige en die ongelowige is dit. Die ongelowige weet nie. Hy weet dit nie. Dis al verskil. Maar kyk hoe lief het God ons. Kyk hoe lief het God jou en hoe ernstig is God met dit. Kyk wat sê Romeine 12. Ek moet dit eers vir jou wys. Kyk wat sê Romeine 12. Vers 3. Kyk wat sê Romeine 12 vers 3. Kyk wat het God kom doen vir jou. Hoe ernstig is God dat jy sy kwaliteit lewe op die aarde moet geniet. Hoe ernstig is God met dit. Romeine 12 vers 3 sê, want deur die genade wat aan my gegee is, sê ek vir elkeen wat onder julle is, dat hy nie van homself meer moet dink as wat 'n mens behoort te dink nie, maar dat hy daaraan moet dink om besadig te wees na die maat van geloof, soos God het aan elkeen toebedeel het. Met ander woorde, kom God, hy gee hierdie redding vir jou as 'n geskenk, en hier kom God, hy kom oortuig jou met hierdie goeie nuus woord, en wat kom doen hy? Hy kom gee aan jou, nie net die geskenk nie, hy kom gee aan jou die oortuiging, die geloof vir dit. Klink as ons inspanning dan. God wil vanoggend nie net vir jou die geskenk gee, van jy is regverdig, jy is heilig, jy het die reg om te lewe nie. God wil vanoggend vir jou die oortuiging ook kom gee, of jy sê, Roelof, hier is die geloof om oortuig te word, ek gee jou ook die geloof om te glo. Jette mense, wat bly vir jou oor, as om nie oortuig te word nie? Wat doen die wet van Moses? Wat doen ons as ons onder die wet is? Jy moet werk, jy moet probeer, dan gaan het met jou goed. Jy mag nie vloekie, jy mag nie vloekie, vir 4 dae het ek nie gevloek nie. Die 5de dag toe iemand voor my inry, toe is sommer lekker om te vloek. Wat is ek eintlik? 'N ongelowige. Ek is nie oortuig nie. So God wil vanoggend vir jou kom geloof gee as 'n oortuiging met die geskenk. Kyk hoe ernstig is God. Want jy sy maaksel, geskape in Christus Jesus, tot goeie werke, wat God self vir jou voorberei het, so dat jy daarin kan wandel. So as ek nie wandel in dit nie, by wie sy oortuiging is die vraagteken? Moet ek eers sê eina, of moet ek sê halleluja? Eers sê eina, moet ek sê halleluja. Daarom kyk gou wat sê Romeine 10 oor dit. Kyk hoe belangrik is dit mense. Romeine 10 sê, vers 14 sê, nou daar sê, een atheïs, een persoon wat nie glo nie, die persoon sê vir my, maar hy glo nie in my God nie, my God nie. Toe sê ek vir hom, dis ok, prys die Here, maar my God glo in jou. Jy glo nie in my God nie, maar my God glo in jou. Dis nogal iets om te dink. Romeine 10 vers 14. Hoe kan hulle hom dan aanroep en wil hulle nie geglo het nie? En hoe kan hulle in hom glo
van wie hulle nie gehoor het nie. En hoe kan hulle hoor sonder een wat preek? Hoe kan hulle preek as hulle nie gestuur word nie? Soos geskrywe is, dis nou mooi, hoe lieflik is die voete van die wat die evangelie van vrede verkondig, van die wat die evangelie van die goeie verkondig. Dis goeie nuus. Dink julle as ek vanoggend vir jou vertel, hierdie redding is God se wil, dis 'n geskenk aan jou, God is so oortuig van jou, God het soveel geloof in jou, hy wil jou die geloof gee, dat jy kan oortuig word wat God dink van jou. Is dit goeie nuus? Of sê vir my, of as ek vir jou sê, as jy vanaand jou oë, as jy vanaand op slaap en jy maak jou oë oop, of 'n bus ry jou raak en jy's in die hel of in die hemel, is dit goeie nuus? Dis vrees. Dis vrees. Met ander woorde, goeie nuus is altyd liefde gedrewe. Die res is altyd vrees gedrewe. As jy onder die evangelie 'n woord sit wat vrees gedrewe is, hardloop weg, want dis nie die voete van vrede en die evangelie van goeie nuus nie. Kyk wat sê vers 16. Israel, hulle was nie allemaal gehoorsaam aan die evangelie nie. Want Jesaja sê, Here, weet ons prediking geglo. Die geloof is dus uit die gehoor en die gehoor deur die woord van God. Maar anders hoe gee God jou die geloof? Deur sy woord. Wat jy hoor. En is altyd goeie nuus. Is altyd, dis altyd, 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 altyd goeie nuus. Nou moet ek iets vir jou moois gou met jou deel wat my so gestig het. Jesus het sy disippels eers geroep. Hy het sy disippels geroep en toe het hulle oortuig geword en geglo. Met ander woorde, hulle was nie eers oortuig en het geglo en toe volg hulle vir Jesus nie. Jesus het sy disippels geroep, en soos wat hulle die pad met hom beginne bewandel het, het hulle oortuig geword en toegeglo. Kyk wat sê Jesus vir hulle in Johannes 15, ek wil vir jou ietsie wys vanoggend van God se liefde vir jou. Kyk wat sê Johannes 15. Hoor wat sê hy vir hulle in vers 16. Met ander woorde, Jesus het vir Petrus, Jakobus almal geroep. En wat gesê, hey, visserman, los jy nette, kom, volg my. Hulle het nie eens geweet wie is Jesus nie. En toe het hulle hom beginne volg. En soos wat hulle hom gevolg het, en ontdek het nou wie hy eindelijk is, het hulle al meer oortuig geword en toegeglo. Hier is iets hierin. Hoor wat sê hy vir hulle? Hy sê in Johannes 15 vir hulle, Johannes 15 vers 16 sê hy, julle het my nie uitverkies nie. Maar ek het julle uitverkies en julle aangestel om vrug te dra, dat julle vrug kan bly, soat wat julle die Vader ook al in my naam vra, hy dit aan julle kan gee. Dit gebied ek julle, dat julle mekaar moet lief hê. Dit is nogal anderster, nee. Kom, wie van ons, jy het al die perceptie gehad, jy moet eers glo, dan. Kan ek gou vir jou sê, God het meer dieselfde gedoen. Voor die grondlegging van die wêreld het hy jou ook uitverkies. Voor die grondlegging van die wêreld het hy jou kom voorbeskik. Voor die grondlegging van die wêreld was het reeds God se voorneme dat jy hom moet volg. En soos wat jy hom volg, sal jy oortuig word as geloof wat hy jou gee as 'n geskenk. Dit verander nogal alles vanoggend. Dit gou vir jou wys waar hy ook jou uitverkies het, om hom eers te volg. En soos wat jy hom volg, word jy oortuig, as glo. Sê of dit vir die ironie van dit, net om dit te weet, dan kom ons met die perceptie in die evangelie, as jy nie glo nie, gaan God jou straf en jy gaan hel toe. Net dit alleen, bevraagteken ek al klaar vir hel. Dit gaf jou wys, toe Jesus sy disciples roep en sê, volg my,
Hy het hulle nie geroep en gesê, glo aan my nie. Hy het hulle geroep en gesê, volg my. So het God jou ook geroep en gesê, volg my. Want God gaan verseker, seker maak, dat die een of ander tyd oortuig sal word en glo. Ek het gou vir jou wys. Kyk wat sê Efesiërs 1. Kyk wat sê Efesiërs 1. Wat doen ons as die kerk? Ons wil hê jy moet glo. En dan moet jy volg. En as jy nie volg volgens ons standaard nie, is jy 'n ongelowige en die kans is goed. Jy gaan hel toe en God gaan jou straf. Kyk wat sê Efesiërs 1. Efesiërs 1 vers 4 sê, soos hy ons in hom uitverkies het, voor die grondlegging van die wereld. Met andere woorde, wie vir wie gekies? Hy het jou gekies om hom te volg, zodat jy op die pad van volg, oortuig kan word. En dan gee het vir jou as een geskenk, is jou nou. Is dit jou vermoe nie? Is dit jou werke nie? Is dit moeilik of is dit makkelijk? Soos hy ons in hom uitverkies het voor die grondlegging van die wereld, om heilig sonder gebrek voor om 'n liefde te wees, met ander woord, kyk op die bord, hy het jou uitverkies, hy het vir jou gesê, volg my, ek gaan vir wie kan ek gebruik? Ek gaan vir Roelof gebruik. Hy het vir Roelof voor die grondlegging van die wereld alreeds uitverkies. Roelof, volg my. Roelof, soos jy heilig, regverdig, sonder gebrek kan wees. Want God het geweet, as Roelof hom begin volg, sal God seker maak, dat hierdie geloof, hierdie oortuiging, as 'n geskenk, een of ander tyd, aan Roelof gegee sal word, dat Roelof net oortuig word, wow, dis wie ek is. Kyk wat sê vers 5, Deur dat hy ons voorbeskik het, die woordjie voorbeskik beteken, hy het voor die tyd reeds besluit en uitgewys. Met ander woorde, voor die grondlegging van die wereld, het hy reeds uitgewys, Roelof Groblaar, volg my, en ek gaan vir jou iets gee as 'n geskenk, 'n oortuiging, dat jy weer kan lewe. En as Roelof nie oortuig word en God nie volg nie, as uitverkies geroep nie, wat gaan gebeur met Roelof? Hy bly in bewaring. Wat het ons gedoen? Ons het jou kon vertel, Boeta, hy God gaan jou straf, hy gaan jou een van tyd roer, Boeta, en hel is jou uiteinde. Dis wat by ons besig was. Hoe verskriklik! Vers 6, hoekom? Tot lof van die heerlikheid van sy genade, waarmee hy ons begenadig het, in die geliefde. 2 Timoteus 1 vers 9 sê het ook mooi, ek moet vir jou wys, soos wat Jesus sy disippels geroep het, en op die pad van roep, volg, het hulle oortuig geword, soos jy ook geroep, volg my, is dis mooi vir my, dis fantasties, 2 Timoteus 1 vers 9 sê, hy wat ons gered en geroep het, met die heilige roeping, sê vir my, moet jy gered word of is jy gered? Van wanneer af is jy gered? Ek gaan nie iets sê oor dit, jy kan 'n bietjie dink. Wat ons gered en geroep het met die heilige roeping, nie volgens ons werke nie, maar volgens sy eie voorneme, wie besluit, wie sy voorneme was het, en genade wat ons van ewigheid af in Christus Jesus geskenk is, nou baie belangrik, die krag wat die redding as geskenk aan die mens gee, die krag achter alles wat die geloof, die oortuiging aan die mens gee, die krag achter alles is, God is liefde. Die krag agter dit alles, God is liefde. Daar staan nie God het lief nie, God is liefde. God kan dit nie keer nie.
God kan dit nie help nie. Die krag agter alles is, God is liefde. God is liefde, dis die krag agter dit alles. Wat kom doen ons as die kerk? Wat kom doen ons as die kerk om jou te probeer oortuig? Kom vertel ons jou van God is liefde, of dreig ons jou met hel en straf, en dan kom jy tot 'n oortuiging uit vrees. Het jy geweet, ons as die kerk sit met 'n klomp babas gebore uit vrees, terwyl Abba Vader net liefdeskinders het. As jy vanoggend hier sit en jy moes jare gelede jou hart vir die Here gee om gered te word, want anders gaan jy mos hel toe, en dit was uit vrees, want niemand wil hel toe gaan nie, wil ek vanoggend vir jou sê, jy gaan vanoggend 'n ontmoeting hê en jy gaan uitvind jy is toe al die tyd vir God 'n liefdesbaba. Is dit nie mooi nie? En wie God is nie bekommerd nie. God se liefde lê nie wakker oor jou nie. Onthou julle, ek het al baie van julle gesê, as jy sou sterf, ontslaap, en jy's in die hemel, soos ons het sê, sal God jou daar oortuig. God is nie bekommerd nie. Want jy's eintlik gered, reeds voor die grondlegging van die wêreld. So jy was eintlik nog nooit verlore nie. Adam het hom verklaar. Alle mense is verlore. Jesus Christus het deur sy gehoorsaamheid hom verklaar, alle mense is gered voor die grondlegging van die wêreld. Word oortuig dat jy kan toegang kry en hy kwaliteit lewe reeds geniet. Maar as dit nie so is nie, so wat? Al wat hy sê is volg my en jy sal oortuig word. Dis wat Jesus met die disippels gedoen het. Sien julle hoe waaraf ons gejok? Sien julle, hoe sit jy, hoe jy vir jare onder 'n veroordeling gesit, en jy gedink jy's 'n ou sondaar, jy's 'n ou sukkelaar, en dat 'n dief by jou kom steel jou lewe lank. Daarom sal jy die waarheid ken, en die waarheid maak jou vry. Die ken van die waarheid maak jou vry. Die krag agter dit is liefde. Kyk wat sê 1 Johannes 4 vers 7. In Johannes 4, is dit die goeie nuus wat jy vanoggend hoor? Ek bid dat hy by die salwing gee om het so oor te dra, dat jy net sy liefde ervaar, sy goedheid ervaar. 1 Johannes 4 vers 7, ek gaan 'n slukkie water vat. Is dit nie fantasties? Sê vir my, daai ateës, as hy met dit hoor, hoekom is daar ateïste? Hoekom is daar mense wat met God niks wil te doen nie? Want hierdie selfe God wat sê hy is liefde, het mos sy seun kom laat straf. Sy seun mos kom doodmaak vir jou. Hierdie God wat liefde is, kan jy mos kom haal met die dood. Hierdie God wat liefde is, kan jy mos straf in die hel gooi. Wie wil so God ken? Ek het gesien dit, ek sien jou op Facebook. As gevolg van 'n Christen wat 'n satanis kom 'n drukkie gee vir liefde. Hoekom het dit so gebeur? Want God het geweet, God gaan my een wat hy oortuig. Mag God jou vanoggend oortuig met wat jy eintlik is. Wat God van jou dink en hoe hy jou sien. Ek kan nie help nie. Ek bly net verlief op hom. Ek bly net verlief op hom. En weet wat doen hy? As ek van 'n roekie vat, as ek van greimpele vat, as hy julle vat, toe hulle begin leer loop, as een van hulle geval het, wat doen oupa? Oupa hardloop en tel hom op. Wat doen God met jou wat sê volg my? As jy val, wat kom doen hy? Hy kom tel jou op. Wat het ons as die kerk gedoen? Ons skree op jou, jy het alweer geval, jy het alweer gedit, jy het alweer gedat. Dis die plaas jy onder sensuur, of onder soutsuur. Sien jy
julle die? Sien julle hoe mis ons? Sien julle hoe sit ons as die kerk vol ongelowiges? Ek dink ons die ouens buite as die ongelowiges. 1 Johannes 4 vers 7. Geliefdes, laat ons mekaar lief hê. Want die liefde is uit God en elkeen wat lief het is uit God gebore en ken God. Baie belangrik, ek moet dit neerskryf. Daar's twee belangrike dinge wat die liefde doen. Punt nommer 1, die liefde ken. Vers 8, hy wat nie lief het nie, het God nie geken nie. Want God is liefde. Hoekom ek het neerskryf? Want uit hierdie ken, gaan daar iets gebeur met jou. As jy God begin ken, hy is liefde. As jy dit vat vandag, en jy begin hom ken, gaan daar iets met jou gebeur. Jy kan te help nie, jy kan te keer nie, dis een geskenk. Vers 9, hierin is die liefde van God, tot ons geopenbaar, dat God sy enige gebore seun in die wêreld gestuur het, so dat ons deur hom kan, hoor nou wat sê hy in vers 10, hoor nou wat sê hy, hoe is Godse liefde, hoe voel God oor Roelof? Nou gaan jy hoor hoe voel Roelof, ek kan jy maar gebruik nie, nou gaan jy hoor, dis te laat in elk geval om nee te sê, nou gaan jy hoor hoe lief het God vir Roelof, nou gaan God verduidelik hoe lief het hy vir Roelof, hierin is die liefde, nie dat Roelof vir God lief gehad het nie, maar dat God vir Roelof lief gehad het, en sy seun gestuur het, as 'n versoening vir sy sondes. Met ander woorde, punt nommer 2 wat die liefde doen is, punt nommer 1 is ken, en die punt nommer 2 is, dit bring 'n versoening. Dit versoen jou met God. En as God vanoggend na ons kyk God nie na ons, hoe lief jy met die, God kyk na ons, hy sê, ek kan dit nie help nie, Jesus, ek het vir Dirk so lief, ek kan dit nie help nie, Dirk, volg my, Dirk, jy hoef niks te doen nie, jy hoef nie oortuig te wees nie, volg my, want God weet, soos wat hy weet, een of ander tyd sal Dirk oortuig word, sal Dirk toegang kry, en ons sal sê, kyk Dirk se geloof, want God gee hom dit ook as 'n geskenk. Kyk wat sê vers 11, geliefdes, as God ons so lief gehad het, behoort, nie moet nie, onthou vir julle ons boodskap oor die wet, jy moet die Here jou God lief hê, met jou hele hart, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. As jy by God uitgekom het, en jy het ontdek wat is liefde, dan sê God vir jou, dan sê God, Roelie, jy behoort vir Christus ook so lief te hê, jy behoort, jy kan nie keer nie man, jy het hom lief. Vers 12, niemand het God ooit aanskou nie, as ons mekaar lief het, bly God in ons, en het sy liefde in ons volmaak geword. Hieraan weet ons, dat ons in hom bly, en hy in ons, dat hy ons van sy gees gegeet, want ons sy liefde is in almal. En ons het aanskou en ons getuig, dat die Vader die Seun as verlosser aan die wêreld gestuur het. Elkeen wat bely dat Jesus die Seun van God is, bly in hom, en hy in God. En ons het die liefde wat God tot ons het leer ken en geglo. Stop, hoekom moet jy sy liefde leer ken en glo? Want Adam het vir jou kom lieg. Adam het vir jou kom sê dat as jy in jou vermoë, dan sal God. En as jy gefaal het, dan is God kwaad vir jou, en dan gaan God, terwyl God liefde is, en God sê, my liefde vir jou is dit, dis nie hoe lief jy my gehad het, dis ek wat jou lief het, volg my, is al, en jy sal oortuig word op die pad, en as jy nie oortuig word, dan sê jy daar oortuig word, maar oortuig sal jy oortuig word, dit beloof ek jou, want liefde is die krag. Kyk wat sê vers 18, daar is geen vrees in die liefde nie, maar die volmaakte liefde dryf vrees buite, want die vrees sluit straf in, en hy wat vrees, het nie volmaak geword in die liefde nie. Ons het hom lief, omdat hy ons eerste lief gehad het. Met ander woorde, dit beteken, as jy onder 'n evangelie sit,
As jy in 'n kerk sit, waar gepreek word hel en God straf, in hierdie God is daar geen vrees, want die liefde drijf alle vrees buiten, want vrees sluit straf in. As daar enige vorm van straf in iets is, is het nie God nie. Met ander woorde, as hulle jou onder sensuur plaas, is het nie God nie. As hulle jou dreig, as jy nie vanavond jou hartjie vir die Here gee, en jy maak jou oë in die hel oop, want God gaan jou straf, is het nie God nie. Want God se liefde het nog nie vir hulle volmaak geword nie. Want as God se liefde vir jou volmaak geword het, dan sluit dit geen vrees in nie, want vrees is as gevolg van straf. Moet ek amen sê en huis toe gaan? Het ons gehoor? Het ons gehoor? Het ons gehoor? Nou die liefde doen twee dinge. Hy laat hom jou omken en hy bring 'n versoening. Wat is hierdie versoening? Ek moet gou vir jou wys. Kyk gou wat sê Romeine 5. Kyk gou wat sê Romeine 5. Ons sal vanoggend uitvind wat word van die ongelowiges, soos ons sê. Terwyl die meeste ongelowiges in die kerkbanke sit. Ons het geen oortuiging. Ons weet nie wie en wat God is nie. Wat is hierdie versoening? Kyk hoe lief het God ons. Kyk wat sê Romeine 5 vers 8. Vers 8 sê, maar God bewys sy liefde tot ons daarin dat Christus vir ons gesterf het toe ons nog sondaars was. Met ander woorde, ons kan ons maklik sê daai ou is 'n sondaar, is op pad hel toe. Dan moet ek vanoggend vir jou sê God se liefde vir daai sondaar was so groot dat God vir hom gesterf het, Jesus Christus, toe hy nog 'n sondaar was. Sê vir my, wat van jou? Daarom kan nie een van ons roem in ons eie vermoëns nie. Ons sal vanoggend moet besluit. Ek soek almal se aandag. Ons sal vanoggend moet besluit of alle mense is heilig regverdig of alle mense is onregverdig sondaars. Want nie een van ons kan roem nie. Of ons kan die geskenk ontvang en oortuig word alle mense. Wat doen hierdie liefde? Hy bring 'n versoening. Wat is die versoening? Hy het die sondaar, hy het hierdie alle mense met homself kom versoen. Hoe? Deur die dood van Jesus Christus. En toe hy die derde dag opstaan, toe vind daar 'n redding plaas, 'n redding van lewe vir sodat as jy nou oortuig word, sal hy geloof jou toegang gee en jy kan hierdie kwaliteit op die aarde reeds begin geniet as sy maaksel. Dis is so mooi. Dis so wonderlik. Dis so mooi. Kyk wat sê 2 Korintiërs 5 oor die versoening. Kyk wat sê 2 Korintiërs 5. 2 Korintiërs 5 vers 18. Vers 18 sê, 2 Korintiërs 5 vers 18 sê, en dit alles is uit God, wat ons met homself versoen het, deur Jesus Christus, en ons die bediening van versoening gegee het, namelijk dat God in Christus die wêreld met homself versoen het, deur hulle misdade nie toe te reken nie, en die woord van versoening aan ons toe te vertrou. Ek soek almal se aandag. Dit was God se wil, hierdie redding, dis uit God. Hierdie redding is 'n geskenk aan jou uit God. Die geloof gee vir jou uit hom as 'n geskenk. En nou het hy die wêreld met hom versoen. En dis ook alles uit hom. Klink dit soos 'n God wat liefde is? So met ander woorde, as God nou na die wêreld kyk, as God nou na alle mense kyk, hoe sien God hulle? Beslis nie soos ons hulle sien nie. Beslis nie soos ons as die kerk hulle sien nie. So wie is eintlik dan die ongelowige?
Ek los het by jou, Sela, dink 'n bietjie oor dit. Dink 'n bietjie oor dit. Met ander woorde, op die kruisdood bring hy versoening, hy bring herstel, hy gee aan alle mense as 'n geskenk, alle mense is regverdig, alle mense is heilig, alle mense die reg om weer te lewe. As jy nie oortuig is, is dit nie, kom en sê, jy is nie oortuig, jy is die ongelowige, bly jy in bewaring, en God sal het een van tyd doen vir jou. As het nie hier is nie, is het daar, maar so sal het wees. So sal het wees. Nou wat is hierdie ken, die liefde laat jou om ken? Kijk wat sê Johannes 17. Wat beteken dit om om te ken? Kijk wat sê Johannes 17. Johannes 17 vers 3. Johannes 17 vers 3, ek gaan wag, het allemaal moet dit saam met my lees. Voor ek het lees, wil ek gou ietsie verduidelik, gou ietsie wys. Die preek is baie kort vanoggend. So ek vat nog 'n slukkie water. Ons as die kerk, ek verteenwoordig nou die kerk, ek voel allemaal beter. Ons persepsie was dit. Jy moet jou hart vir die Here gee, so dat jy gered kan word, want anders is het vir jou of hel, of hemel. En dan moet jy eerst doodgaan, en as jy hemel toe gaan, sal jy vir ewig lewe. Maar kyk wat doen Godse liefde. Godse liefde bring jou by die plek uit van hom ken en versoening. Hoe kom versoening? So dat alles weer kan wees in hom en uit hom, want dis liefde. Kyk wat sê Johannes 17 vers 3. En dit is die ewige lewe. Dat hulle u, ek het gedoog, jy moet doodgaan in die hemel toe gaan vir die ewige lewe. Nou hoor ek, dit is die ewige lewe. Dat hulle u ken, die enige waaragtige God, en Jesus Christus, wat u gestuur het. So wat doen hierdie ken? Hierdie ken, hoe meer jy hom ken, hoe meer jy oortuig word, hoe meer jy hierdie God ontdek, hoe meer jy uitkom by hierdie volmaakte liefde, volmaakte wie wat hy is, hoe meer en meer gaan jy ken toelaat, dat jy beginne. Wat is die teenoorgestelde van ken, kennis, die teenoorgestelde onkunde? Wat doen onkunde? Kyk gou wat doen onkunde, Efesiërs 4. Kyk gou wat doen onkunde. Efesiërs 4. Vers 18. Kyk gou wat doen onkunde. Efesiërs 4 vers 18. Mense wat verduisterd is in die verstand en vervreemd. En vervreemd van die lewe van God. Deur die onkunde wat in hulle is. Van wie? Die verharding van hart. Met ander woorde, kyk gou op die bord. As jy nog in onkunde lewe, is jy vervreemd van die kwaliteit lewe van God, as ewige lewe op die aarde, maar hoe meer en meer jy kan ken, hoe meer begin jy lewe. Wat gebeur met die onkunde, wat gebeur met die ongelowige, hy bly in bewaring, hy sal ewigheid tyd ontslaap, sterf, en dan sal hy daar oortuig word. Dis al. Niks moet hel in die hemel nie. Hemel was nog nooit Godse eindbestemming nie. Jy is Godse eindbestemming. Jy is Godse eindbestemming. Nou, wat is Godse wil vir die mens? 1 Timoteus 2. Dan gaan ons een voorbeeld gebruik. Mag God jou verras met dit. Wat is Godse wil? 1 Timoteus 2. Vers 3. Kan julle Godse liefde sien? Is dit nie fantastisch? Ek meen, hy het my geroep, hy het my lewend gemaakt saam met my, saam met hom, ek is saam gesterf toe hy gekruisig word, ek is saam om opgewek, ek het niks met te doen gehad, ek het nie gevra vir dit, al wat hy vir my sê is, begin net my volg, en soos wat ek hom begin volg het, het ek al hoe meer begin oortuig word, en soos wat ek al hoe meer oortuig geword het, om al hoe meer te begin geloof, geglo, en hoe meer ek geglo het, hoe meer ek begin lewe. En hoe meer en meer het ek het achtergekom, dinge waarmee ek gesukkel het, toe ek onder die wet was, toe moes ek ophou met dit, ek moes ophou met dat. Toe ek by hom uitgekom het, en ek het hom beginne volg, hy het my geroep,
soos hy allemaal geroep het, en ek begin al hoe meer oortuig word, toe begin dinge wat ek moes los, toe begin die dinge wat ek moes los, my los. Toe ek onder die wet was, en dit was in my vermoë, ek moes glo anders, toe was daar baie dinge wat ek moes probeer los, en hoe meer ek gesukkel het om het te los, hoe meer was ek onder veroordeling, jy is sleg, jy is nie goed genoeg nie, terwyl God my lief gehad het, voor die grondlegging van die wereld, en toe ek by die liefde uitkom, en by die waarheid uitkom, en ek om begin ek ken, toe begin die dinge, wat ek probeer los het, my los. Jy sê, ek wil ek uit haakie so. Ek het altyd gesê, as jy sit met iets in jou lewe wat verskriklik is, nie na mense toe hardloop nie, hulle skinder, hardloop reguit na God toe. Jy sê, ons het nie idee wie God is nie. Mag hy hom vanoggend openbaar aan ons. Mag ons vanoggend ontdek wie is hy eindelijk en hoe hy jou lief het en wat hy van jou dink, hoe speciaal jy eindelijk is. En God wil vanoggend vir elkeen sê, dit is nie vir hom een maatstaf hoe lief jy hom het he. Sy maatstaf is hoe lief hy jou het. Eerste Timoteus 2 vers 3. Die opskrif van 1 Timoteus 2 sê, een gebed vir alle mense, een gebed vir alle mense. Vers 3 sê, want dit is goed en aangenaam voor God ons verlosser, wat wil hy dat alle mense gered word, hoe? Deur tot kennis van die waarheid te kom, want jy is al reeds gered en geroep voor die grondlegging van die wereld. Vers 5, want daar is een God en een middelaar tussen God en die mens Christus Jesus, wat homself gegee het as 'n losprys vir almal, as die getuienis op die regte tyd. Met ander woorde, daar is 'n getuienis op die regte tyd. Wat is hy getuienis? Ek glo, ek is oortuig. Wat is vir God die regte tyd? Moet ek gauw vir jou wys, wat is vir God die regte tyd? Want God is ewigheid, want in God is daar geen tyd. Ek moet dit vir jou wys, Filippense 2. Filippense 2. Kyk wat sê Filippense 2. Wat is vir God die regte tyd? Die getuienis, die oortuiging. Al wat God sê is volg my. Jy moet nou, jy moet dit sien, jy moet dit snap nou. Wat is vir God die regte tyd? Kyk wat sê Filippense 2 vers 9. Daarom het God hom, ons middelaar, Jesus Christus uitermate verhoog, en hom 'n naam gegee wat bo elke naam is. Hoekom? Sodat in die naam van Jesus sou buig elke knie, luister mooi, van die wat in die hemel, met ander woorde, ek gaan my pa gebruik, my pa het hom gevolg, maar my pa se oortuiging was nie hierdie geloof nie. So my pa was ongelowige. Maar my pa sal op die regte tyd oortuig word, al is my pa nou in die hemel. Want hemel is toe nie jou eindbestemming nie, hemel is toe die plek van volmaak nie. Wat is vir God volmaak? 'N liefde sonder enige vrees, wat enige straf insluit. En as jy by die liefde, volmaakte liefde uitgekom het, sal jy hom ken. En as jy hom begin ken, sal jy lewe, jy kan nie doodgaan nie. Daarom sal my pa gebring word vir dit. Kom ons verder. Van die wat in die hemel, die wat op die aarde, sê vir my, wie is allemaal op die aarde? So as jy hier kan oortuig word, en glo, geloof, versoen ken, sal jy op die aarde bly, lewe. En dan sê, en die wat onder die aarde is,
Wie was dit? Wat een plek is dit? Dit was die dodenryk. Maar sê saam met my goeie nuus. Jy sê, Here, moet ek dit inbring nou? Here, moet ek dit inbring? Here, my lieflike Vader, dis sulke soet. Dis soet soos honing in my mond. Kos los het. Vers 11. Elke tong sal bely dat Jesus die Christus is tot heerlikheid van God die Vader. Met ander, wat is die belydenis? Jy sal een van tyd verklaar, God is goed. Wow, die heerlikheid. Wat doen die evangelie? Een of ander tyd gaan jy voor die regterstoel van God staan, dan sal jy moet rekenskap gee van jou lewe. Dis net jammer, op die kruis het hy namens jou rekenskap gegee, toe word hy jou sonde, toe verwyder hy jou sonde, so ver as die ooste van die weste, so as jy voor die regterstoel moet staan, sal God sê, Roelof Grobler, o, daai seun waarvoor ek so lief is, ek is van niks bewus, dit wat hy verkeerd gedoen het. Ek dra nie kennis van dit nie. Dis hoekom hy jou sonde geword het. As jy nog bewus is van sonde en sondaars, sê jy, jy's 'n ongelowige, jy's nog nie oortuig van die geloof, van God se liefde en God se goedheid nie. Jy het nog nie by die volmaakte liefde uitgekom nie, want as jy by die volmaakte liefde uitgekom het, is daar geen vrees met geen straf nie. So al wat God van jou onthou is, voor die grondlegging van die wereld, het ek jou uitverkies, ek kan het nie keer nie, ek is lief vir jou. En dit bring een versoening, dit bring een eenwording, dit bring een ken, en jy kan het nie keer nie, jy leef vir ander lewe. Want jy sy maaksel, geskape in Christus Jesus, tot goeie werke, deur God self voorberei. Hy gee jou tot die geloof, hy gee die oortuiging, hy gee die redding vir jou as 'n geskenk. Dis hy in jou vermoë nie, jy moet nie terug sit in sy liefde en hom geniet en hy doen alles. Yesterday. Hoekom? Vers 11, so het elke tong sal bely dat Jesus Christus die Here is, tot heerlikheid van God. Daarom, my geliefdes, soos julle altyd gehoorsaam gewees het, nie in my teenwoordigheid alleen nie, maar baie meer nou in my afwesigheid, werk julle eie huil uit met vrees en bewering. Hoe? Vers 13, want dit is God wat in julle werk, om te wil, sowel as om te werk, na sy welbehae. Wie doen dit in jou? Dis hy wat dit doen. Na sy welbehae. Dis nie eens jou werke nie. Dis nie eens meer in jou vermoë nie. Is dit nie mooi nie? Dit bring jou uit by 'n plek van rus. Daarom kyk wat Romeine 2 geoor dit. Kyk hoe wat Romeine 2 oor dit. Is dit nie mooi nie, mense? Is dit nie fantasties nie? Hoor wat Romeine 2 oor dit nou. Hoor wat Romeine 2. Romeine 2 vers 4, veracht jy die rykdom van sy goedertierenheid en verdraagsaamheid en langmoedigheid, omdat jy nie besef dat die goedertierenheid van God jou tot bekering, jou denken wil verander, vernieuwe, metanoia, dat jy met anders begin dink, wil hy nie. Wat is die oordeel van God? Volg my, as jy nie hier oortuig word nie, sal jy daar oortuig word. Want God is langmoedig. God is langmoedig. God se goedertierenheid. Met ander woorde, hoe oortuig God jou? Oortuig God jou met iets wat verskrikkings gebeur in jou lewe en jou besigheid, of wil God jou oortuig deur sy goedheid en sy liefde? Wat doen hy vanoggend? God se oordeel lei altyd tot lewe. Ek kan nie, goed, ek wil nie te groot maak vir oggend nie. Met ander woord, wat is God se oordeel? God is langmoedig. God se goedertierenheid. God se liefde wil vir oggend toelaat dat jy moet begin anders dink van jouself, van jou omstandighede, van jou situasies, van wie en wat God is. En dis hoe hy jou oortuig en dis hoe hy vir jou geloof gee. As 'n geskenk.
Wat een lieflijke plek om te wees. Nou, kijk hoe ernstig is God. Kijk wat sê Matteus 5. Kijk wat sê Matteus 5. Kijk wat sê Matteus 5 vers 43. En dan gaan ek een voorbeeld, jittig, mag God jou verras. Ek gaan vir jou een voorbeeld brengen van Godse liefde. Matteus 5 43. Jy het gehoor dat daar gesê is, jy moet jou naaste lief hê, jy moet jou vijanden haat. Maar ek sê vir julle, julle moet julle vijande lief hê, seën die wat julle vervloek, doen goed aan die wat vir julle haat, en bid vir die wat julle beledig en julle vervolg, zodat julle kinders kan word van julle Vader wat in die hemel is, want hy laat sy son opgaan oor die slegtes en die goeies, hy laat het reën op die regverdiges en die onregverdiges, want as julle lief het die wat vir julle lief het, wat loon het julle dan? Doen die tollenaars nie ook diezelfde nie? En as julle net julle broers groet wat besonders, doen julle dan? Doen die tollenaars nie ook so nie? Wees julle dan volmaak, soos julle Vader in die hemel volmaak is. Wat is hy volmaak? In julle liefde is daar geen vrees nie, want vrees sluit straf in, en hy wat straf, het nog nie volmaak geword in die liefde nie. Dis hoe God voel oor alle mense. Hy laat reën oor daai ou wat jy dink 'n ongelowige is, maar eintlik is jy die een met die veroordeling, eintlik is jy die ongelowige. Hoekom doen God dit so? Want hierdie geskenk is aan. Dis nogal vrymakend hierdie. In die mooie land van ons met sy politieke onrus. Dis nogal een lekker plek om te wees, om hierdie vryheid te geniet. En ek mag vanoggend, as ek vat waar ek vandaan kom, wie ek was, mag ek vanoggend my hand opsteek? Wat 'n plek om te wees. En dis niks met my te doen nie. Dis 'n geskenk wat ek ontvang het. Deur 'n oortuiging, my toegang is geloof. En hy het vir my kom gee. Wow. Dis hoekom ek besit oor die vermoë om met baie boetas en sissas vir 20, 30 jaar een pad te stap, wat die kerk gesê het, ons soek julle nie meer nie. Ek gaan die name noem nie. Want al wat ek sien in jou is hoe God jou sien. Want dis hoe God my gesien het. Gee die Heer eers een lekker lofoffer vir dit. Kom ons kyk nou na een voorbeeld van Godse liefde. Van wat gebeur met die ongelowige? So wat gebeur met die ongelowige? Hy ontslaap, hy sterf en God sal hom daar oortuig. Dis dit. Kyk wat sê Genesis 6. Genesis 6. Jy is die Heere, jy is wonderlik. Jy is wonderlik. Genesis 6 vers 1. Jy is wonderlik. Wat 'n plek om hom te ken. Wat 'n plek. Genesis 6 vers 1. Toe die mens op die aarde begin vermeerder en daar vir hulle dogters gebore is, sien die seuns van God dat die dogters van die mense mooi was. Seuns van God was nie die engele nie. En het vir hulle as vroue geneem almal wat hulle verkies het. Toe sê die Here, my gees sal nie vir ewig in die mens heers nie. Al was die gees in die mens, maar hy sal nie meer die heersende krag wees nie, want as gevolg van Adam 'n lewende siel, was die siel van die mens die heersende krag. En dis waar die moeilikheid begin het. Dis hoekom Malachi 2, het u dan nie twee mense gemaak, u kon twee gemaak het, maar u het van u gees teruggehou. Los het daar. Vers 3 gaan ek oorlees. Toe sê die Here, my gees, die leidende party van wie wat ek is, sal nie meer heers nie, maar die mens sal in sy eie vermoë heers, en die uiteinde van die mens is. Maar ek sal 'n verlossing bring as mens,
Toe kom regverdig weer allemaal. Maar onkunde beroof ons. Toe sê die Here, my gees sal nie meer vir ewig in die mens heers nie, omdat hy ook vlees is, maar sy dae sal wees 120 jaar, stop. 120 jaar het twee betekenisse. Moses het die wet gebring, en Moses was dood op die ouderdom van 120 jaar, en Moses, toe Moses sterf, sê die woord, sy oë was nie sleg nie, sy kracht het om nie verlaat nie, Moses was nie siek nie, Moses was nie oud nie, op 120, toe sy dood, hoekom? Want Moses het die wet gebring, en die wet het sonde kracht gegee. Die ander betekenis, 120 jaar later, was het die watervloed, toe bou Noach ark. Los het daar. Vers 4. En in die dag was die reëse op die aarde en ook daarna, toe die seuns van God by die dogters van die mense ingegaan het en die vir hulle kinders gebaar het, dit is die geweldiges in die oudheid, die manne van die naam, die manne van naam. Dis nou mooi. Toe die Here sien dat die boosheid van die mense op die aarde groot was en al die versinsels wat in sy hart bedink het altyd deur net sleg was, het dit die Here berou dat hy die mens op die aarde gemaak het, en daar was smart in sy hart. Daar was smart in Godse hart. Blaai gou om, kyk wat sê Genesis 7 vers 1. Vers 1 sê, daarna het die Here aan Noach gesê, Noach, maar ander God sê toe vir Noach, bou een ark, want God het smart in sy hart, en God gaan een wereldvloed laat toelaat, wat die mens en die dieren als gaan. Klink verskrikkelijk. Dit klink verskrikkelijk. Maar hou vas. Genesis 7 vers 1. Daarna die Here aan Noach gesê, gaan in die ark in, jy en jou hele huisgesin van 8, want jou het ek regverdig bevind voor my aangesig in hierdie geslag. Kijk op die bord. Met ander woorde, God vind vir Noach regverdig op grond van Noach sy eie werke en eie vermoë in hierdie geslag. Maar sê gou vir my, toe jy een verlossing is vir alle mense, hoe sien God jou nou as regverdig? In jou vermoë soos Noach of in Godse vermoë? Dis hoekom die profesie sê, daar sal nooit weer een watervloed wees nie, en die teken is een reënboog. Een belofte wat God aan die mens gemaakt het. Maar kyk Godse liefde. Kyk Godse liefde. God sê vir Noach, oké Noach, ek vind jou regverdig in jou eie werk, in jou eie vermoë. Bou vir my een ark, want ek gaan toelaat dat jylle gered word. En wat kom doen Noach, toe die ark geland het? Wat kom doen Noach na dit? Toe plant Noach van my wingerd, en toe raak Noach lekker dronk van die wingerd, en toe trek Noach al sy kleren uit, toe het Noach twee seuns, die een maak die skaamte van sy vader bekend, en die ander seun bedek sy papa se skaamte. Maar Noach, maar God sê vir Noach, God het geweet Noach gaan het doen, maar God sê vir Noach, ek vind jou regverdig, bou een ark tot redding. Hou dit daar. Maar God het nog nooit van opinie verander nie. Met ander woord, daar was Noach en 8, hulle was 8 wat regverdig was in hulle eie vermoë, en die rest van die mensdom was ongehoorsaam aan God. Hulle was die onregverdiges, is dit korrek? Almal stem saam. Maar voor die grondlegging van die wereld, het God alreeds, die wat selfs ongehoorsaam was, die ongelowiges, ook uitverkies, om hom te volg, wat nie tot oortuiging gekom het nie. Almal stem saam? 1 Petrus 4. Hoor nou wat gebeur. Kyk wat kom doen God. Kyk wat kom doen God. 1 Petrus 3. Kyk hoe lief het God die mens. Kyk hoe lief het God jou. 1 Petrus 3 vers 18. Vers 18. Want Christus het ook eenmaal vir die sondes gelei. Hy, die regverdige, vir die onregverdiges, om ons, wie is die ons, allemaal wat onregverdig was, allemaal wat sondas was, wie is die allemaal, selfs hulle wat in Noachse tyd ongehoorsaam was, tot God te bring. Hy wat wel gedood was na die vlees, maar levend gemaak deur die gees. Luister nou mooi, wat kom doen God? In wie hy ook heen gegaan en gepreek het vir die geeste in die gevangenis. Wie was hulle wat eertyds ongehoorsaam was toe die lankmoedigheid van God
eenmaal gewacht het in die dag van Noach, onder wel die ark gereed gemaakt is, waarin weinig, dit is 8 siele, door water heen gereed is. Hier kom Godse liefde. Hier kom Christus. En hy kom verklaar alle ongerechtigheid, alle onrechtvaardiges, versoen tot hom, rechtvaardig. En hy gaan na die gevangenis. Luister, gevangenis is nie hel nie. Gevangenis was die doderyk. Ons het dit stikken gepreek. Toe kom die vertalers, en hulle vertaal die woordjie doderyk, en hulle maak het hel. Allemaal, al die ongeloof is ongehoorzaam is, wat doodgegaan het, was bewaar in die doderheid, want God het nog nooit van opinie verander nie. En toe Jesus Christus op die kruis sterf, en hy bring een versoening, hy bring al die onrechtvaardiges tot God, tot rechtvaardige rechter, toe gaan hy na hulle, wat ongehoorzaam was in Noachse tyd, om wat te doen? Om die doderyk oop te maak, en Openbaring 1, om die doderyk vry te maak. Daarom Openbaring 20, met die wit troon oordeel, nie vir jou nie, vir die jode, het selfs die doderyk, die dode, teruggegee. Hoekom? Ek sal vir jou nou besig hou met baie goed. Gevangenis, nie hel nie, die doderyk. Hoekom? Wil jy weet hoekom? Hou gou jou hand hier en wys uit jou hoekom. Psalm 102. Kom ek wys jou hoekom. Jy sê mense, dis goeie nuus. Dis hoekom man, die ongelowige wat doodgaan, hy is nou in die onmiddellike teenwoordigheid van God in Christus. Kyk hoe God se liefde, voor ek het lees. Jesus hang op die kruis. Daar hang 2 moordenaars. Die een moordenaar spot hom, die ander moordenaar sê vir hom, dink aan my. Kyk Jesus' reaksie. Jesus het nie gesê, hey Boeta, wat gee is jou hart vir die Here? Hey Boeta, bely is al jou sondes. Jesus sê onmiddellik vir hom, vandag is hy saam met my in die paradijs. Hoekom die gevangenis? Hoekom het hy die gevangenis los oopgemaak? Hoekom het hy die doderyk om leeg gemaak? Hy is nie een God van die dode nie. Hoekom? Kijk wat sê Psalm 2 vers 13. Psalm 2 vers 13, maar u, o Heere, u bly tot in ewigheid, in die gedenknaam van geslag tot geslag. U sal opstaan, u oorseen ontferm, want het is tyd om hom genadig te wees. Onthou julle, jy is gered uit genade? Want die bestemde tyd het gekom. Sê saam met my, bestemde tyd. Wat was die bestemde tyd, die volheid van tyd? En kyk wat gebeur. Kyk maar sê vers 19. Dit sal vir die volgende geslag opgeskrywe word. Onthou julle, Noach, jy is regverdig volgens hierdie geslag. Maar daar is een volgende geslag. Wedergeboorte, regeneratie. Ek gaan nie goed die oorpreekie. Ons ken dit. Dit sal vir die volgende geslag opgeskrywe word, en die volk wat geskapen gaat word, sal die Heere loof, die nieuwe mens, jy sal hom opgewek in dit in, omdat hy van sy heilige hoogte neergesien het, die Heere uit die hemel op die aarde gelet het, om die gekerm van die gevangene te hoor, om los te maak die kinders van die dood. Met ander woorde, al die ongehoorzaam is, het God hulle gekerm gehoor. Psalm 102. Toe word hulle ook losgemaak van die dood. Wat beteken dit? Terug 1 Petrus 3 toe. Kan julle God se liefde sien? 1 Petrus 3 vers 19. En wie ook heen gegaan het en gepreek het vir die geeste in die gevangenis, wat eertijds ongehoorzaam was, toe die langmoedigheid van God eenmaal gewag het in die dae van Noach, onder wel die ark gereed gemaakt is, waarin weinig, dit is 8 siele, door water heen gereed is. 1 Petrus 4, kyk wat sê 1 Petrus 4 vers 5. Hulle sal rekenskap gee aan hom wat gereed staan om die lewende en die dode te oordeel.
Daarom is ook aan die dode die evangelie verkondig, luister mooi, so dat hulle wel geoordeel kan word dan die mens in die vlees, maar dat hulle sal lewe na God in die gees. Sien julle Godse liefde? Ek hoor baie keer dat hulle sê, kyk hoe verskrik is die God, daar is een watervloed en allemaal is dood. Nee, lees verder. Kyk hoe wonderlik is die God, op die bestemde dag, die volheid van tyd, toe gebeur wat met hulle allemaal? Toe gebeur wat met hulle allemaal? Waar is hulle nou? Hulle allemaal lewe na God in die gees. Want God kan nie liegie. Kan ons dit sien? Is dit nie mooi nie? Hoekom is dit so? Kijk wat sê Romeine 14. Hoekom is dit so? Kijk wat sê Romeine 14. Ek maak klaar, kan julle dit glo? Kijk wat sê Romeine 14. Hoekom is dit so? Romeine 14 vers 9, want hiervoor het Christus ook gesterwe. Want hiervoor het Christus ook gesterwe, om die onrechtvaardiges tot gerechtigheid, rechtvaardig te bring, versoen tot God. Hiervoor het Christus ook gesterwe, en opgestaan, en weer levend geword, om oor die dode, sowel as die levende, te heers. Vers 7, want niemand van ons leef meer vir homself nie. Niemand sterf vir homself nie, want as ons lewe, leef ons tot eer van die Here. As ons sterwe, jou ongelovige, wat jy ook al is, jou atheïs, as jy sterwe, sterwe jy tot eer van die Here, want as jy nie glo nie, hy glo in jou. Of ons nou lewe, of ons sterwe, ons behoort aan die Here. Ek hoop jy iets ontvang, ek hoop jy sien sy liefde vir jou. So wat gebeur met die ongelovige? Is hy in die hel? Is hy in die doderyk? Hy het ontslaap in Christus. Want hy het hom versoen met die wereld en het hulle sondes, ongeregtighede nie meer toegereken nie. Is goeie nuus. Hoeveel mense is bekommerd oor hulle geliefde wat dood is? Jessie, my pa het bietjie roekeloos geleef. My pa het roekeloos geleef. Ek wonder, is my pa in die hel? Nee, jou pa is meer lewend as jy. Jou pa is meer lewend as jy. Dis Godse liefde, want Godse volmaakte liefde het geen vrees. Dis sluit geen straf in. En dis vir alle mense. En jy kan niks doen nie. Is een geskenk, die met oortuig word. Openbaring 1. Ek hoop dat iets ontvang. Openbaring 1, vers 17, Johannes sê, Openbaring 1, vers 17, sê Johannes, en toe ek hom sien, val ek soos een dooie aan sy voete, en hy sy rechterhand op my gelê, en vir my gesê, moet nie vrees nie, ek is die eerste, ek is die laaste. So as hy die begin is, en hy is die einde, en toe hy begin, was alles baie goed, hoe gaan die einde wees? Alles baie goed. Is so makkelijk, is nie so logos, so logika. Hy sê in vers 18, en die levende, ek was dood en kyk, ek leef tot in alle ewigheid. Sê vir my, as jy in hom leef, in hom beweeg, dis hy wat in jou wil en werk, en hy is tot in alle ewigheid, hoe gaan jy wees, wat gaan jy wees? Tot in alle ewigheid. Amen, dan sê iets mooi, sê ek het die sleutels van die doderyk en van die dood. Kijk op die bord, op die kruis, toe sluit jy die doderyk oop. Matteus 27, toe kom Godse belofte met die jode wat in hulle eie vermoe regverdig was en gestaan, toe staan allemaal saam met hom op. Die wat ongehoorzaam was, die wat ongelovig was, het God kans gegee, en vir die volgende 40 jaar, as 70 na Christus, toe manifesteer die wet van Mooses, toe manifesteer hulle eie ongeregtigheid, dis die God wat hulle gestraf het die, en toe gee die dode, skielik alles terug, en toe word hulle allemaal geoordeel, tot lewe, na God in die gees. God het jou lief, en Godse begeerte vir jou is, dat jy sy kwaliteit lewe moet geniet op aarde. Hy noem dit ewige lewe. En as jy sou, een ongelovige bly, bly jy veilig in bewaring in hom. En hy sal seker maak, jy word daar oortuig van dit. En jy sal lewe. Selfs die wat ongehoorsaam was, toe Noag
in sy eie vermoë regverdig was, het weer eens geleentheid gekry. Dis die God wat ek ken. Amen. Geef hem een lekker lofoffer.